Hoe lijkt het? We're all good. Oké, weet je wat je wil zeggen? Nee. Nee, ik ga net het opmoksen zodat ik aanga. O ja, ik wil zeggen, kom ik iets alle kleren aan. Hè? Is het aan? Wat is aan? Kom op, het zeker. Oké, waar moet ik beginnen? Hierdie journal is baie special. So ek sal dit hou vir laaste. Ek was in Hoërskool Tygerberg gewees, vir die van julle wat nie weet nie, trotse tier. Behalwe dat my kameraman in DA was, is ons einde van ons film en die meeste nie. Welkom terug. Ja, ek het dieselfde klere aan as die vorige video, want ons het op dieselfde dag geshoot en ek was te lui om anders aan te trek. Truth corner net hierso. Aanvaar my soos ek is, anders te gaan weg net jou, asseblief moenie like, subscribe, sommer terwyl jy daar is. Ok, vandag is eintlik 'n baie interessante video. Hierdie boks het baie waardevolle goed in. My ma het 'n bietjie van 'n lys skoon gemaak en toe bring hulle vir my lessenaar wat in my kamer gestaan het. En dis 'n lessenaar wat my oupa gemaak het. Hy het vir elke klein kind 'n lessenaar gemaak toe ons almal min of meer laerskool vroeg hoërskool was. Binne-in was die goeders wat nou in hierdie boks is. So dit was interessant om die lessenaar op te maak en al hierdie te sien. En toe het ek gedink, okay, dit sal eintlik baie mooi wees om dit met julle te deel. Van dit het ek nog nie eers oopgemaak of regtig weer gelees nie, so could be interesting. Ek is 100% oortuig dat gaan embarrassing goed uitkom, maar ek is bereid om dit met julle te deel. So kom ons begin. So wat in my lessenaar was, by randomly was die twee skoentjies wat obviously myne was as 'n kind, hoop ek, tensy my maal 'n random kinders se skoene het. Maar waar is hulle maatjies? Tensy my maal my so aangetrek het. Kan nie onmoontlik nie. So cute, I think. Ook wat ek daarin gekry het was hierdie twee, wag, ek moet net reg vashou. Hierdie twee ballet slippers. Nee, ek het nie ballet gedoen nie. Hierdie was eintlik een van my heel eerste editorials wat ek in Suid-Afrika geskiet het. Ek dink ek was net 16 jaar oud. Die hele storie vir die shoot was alles was spierwit. En die balletskoene was een van die props. Ek kan nie onthou presies in watter foto ons hom gebruik het nie, maar ek dink dit het of net gehang of dit het op die soos langs my gelê of so iets. En so dit was die props vir daai shoot. En toe nou wat verskriklik oulik was is aan die einde van die dag toe het hulle almal op die spanne toe die skoen geteken en dit sê: "Katrein, jy is 'n ster. Good luck, stay magical. Liefde, Juanita, Rexy, Nicola, Simonai Marley." So ja, so dit is nog geskiet, een van my heel eerste shoots. En dan hierdie journal is baie special, so ek sal dit hou vir laaste. Onder andere wat hier in is. Ek was in Hoërskool Tygerberg gewees, vir die van julle wat nie weet nie, trotse tier. Behalwe dat my kameraman in DA was, is ons einde van ons film enemies te weet. Nee. Oké, okay, so hierdie was ons skoolkoerantjie, die Tiere Chap. Het jy ooit so iets gehad? Ja. Sst. Ek het geskryf vir die Tiere Chap. So ja, not just a hat rack. Kom ons kyk, hier is een van my artikels. Wat gaan oor kosblikke? Die eerste kosblikke dateer uit die 19de eeu, toe Amerikaners nie net meer bestaansboere was nie, maar ook in fabrieke begin werk het. Dit was te ver om oor die middag uur huis toe te gaan en 'n middagete moes saamgaan. Om dit veilig en maklik te vervoer, is dit in papier toegedraai en in mandjies en houtboksies verpak. Cool. Hier's 'n lekker paar manne op die voorblad. Dalk is hier 'n foto van my ouers. Ek is nie in nie. Almal, dit is so crazy om almal weer te sien. Julie 2010. Toe was ek graad 9. Ah, MTBS voorblad. Sien, teen DF. DF het seker gewen. Soos elke jaar. Sal ek sê, help as jy die atlete koop.
gaan daar uithaal. Moet nie daar uithaal nie. Hier is ons nog MTS foto's. Ek wil iets lees wat ek geskryf het, behalwe die kosplek story, want hoe boring is dit? Hierdie lyk soos 'n verjaarsdagkaartjie. Dit is 'n kaartjie van my ouma, my oupa, toe hy nog geleef het in Johannesburg. Oor dit is 'n verjaarsdagkaartjie. My shame, begrafnisbriefie van my tannie. Ha, ouma. Mevrou Tygerberg, eerste prinses. Mevrou Tygerberg. Nee, mevrou Fotogenies Junior. Let wel, ek was nie mevrou Tygerberg nie, ek het nie gewen nie. Die juffrou se dogter het gewen. Obviously. Nee, check. Okay, so hierdie toe ek voltyds begin met daardie doen het, toe ek mos nou aan die einde van graad 10 my graad 10 plig maak en toe van daai Januarie af het ek oorsee gegaan. Dit is my beste vriendin van hoërskool, haar naam is Devien. Dit sê vir my elke dag 'n inskrywingkie gemaak om te sê wat aangaan by die skool en wat nuus is. Shams sê, ek sal net 'n stukkie lees. Sy sê ek stres aan en baie oor jou. 1, ek's bang hulle in hakkies die Franse is lelik met jou en jy glo hulle as hulle jou kritiseer uit jaloesie. Ek is bang iemand vat jou of kidnap jou vir human trafficking. Shame. Gelukkig het dit nie gebeur nie. Baie oulik. Sy het vir my die hele paar inskrywings gemaak met foto's wat aangaan by die skool en hoe sy voel en wat nuus is met al ons ander vriende. So, dis baie oulik. Maar ek gaan nie alles lees nie. Maar okay, die eintlike ding wat ek vir julle wil wys. Alright, so hierdie het ek geskryf toe ek die heel eerste keer oorsee vir modelwerk. Dit was in die Junie skoolvakansie, so was die middel van my graad 10 jaar. IMG het in die Kaap moes kom skuil. Ek sê nou mos want ek dink baie van julle ken die storie. Baie vir my gou en gevra dat ek hulle agentskap in Parys kom sien. Maar ek moes eers 16 wees. So ek het in April verjaar en daai Junie skoolvakansie is ek en my ma en my pa oorsee. Eerste keer wat ek oorsee is en ons die agentskap gaan ontmoet en ek het toe daar gebly vir 2 of 3 weke castings en test shoots gedoen en is in daai tyd wat ek my wat ek vir Prada geshoot het, wat my derde job ooit was. Kry dit begin. Maar in elk geval, hierdie boek was ook in die lessenaar. En ek het vergeet, ek het bietjie gejournal op daai trip. So toe ek nou hierdie oopmaak, was dit nogal bietjie emosioneel, not gonna lie. Maar in elk geval, wat is hierin? Hiersoos 'n soos 'n vliegtuigkaartjie met 'n luggage tag dingetjie. Hier is 'n sakkie van 'n soos 'n sweetie winkel in Parys. Dit was in die hoofstraat en uit daai hoofstraat was my agentskap se kantoor. Ek en my ma het daar vir almal sweeties gekoop en huis toe gebring as soos souvenirs. So hier is die sakkie. Ek neem aan ek het die sweeties geëet, want ek het die sakkie. OK, hier's foto's van my en my twee vriendinne. I mean, so jonk. Ons hoef nie 'n close-up hiervan te doen nie. Nog foto's, hier het ons sonbrille op, hier drink ons 'n sappie. Hierso is 'n stukkie folie van my eerste Starbucks. Ek dink dit is daai sjokolade coins. Ek weet nie wie al Starbucks gehad het nie, maar dit seker sjokolade coins soos by die til altyd gehad, so ek dink dit is daarvan. En hier sê ek in hoofletters geskryf Starbucks met soos 3 uitroeptekens. Hierso is my vliegtuigkaartjie. Kom ons kyk, Katerina. O ja, dis my naam. My doopnaam Katerina Kreer van Amsterdam na Parys. 27 Julie 2011. OK. En hier is van my inskrywings. Let wel, volgens die kaartjie het ons die 27ste gevlieg en obviously 27ste geland in Parys. So hierdie is eerste inskrywing op die 27ste die maandag. Ek voel so. Dis rarig bietjie vulnerability hierso, maar okay, let's embrace vulnerability. Okay, ek skryf. Dit trok eers 10:00 donker. Gelukkig is die tydverskil net 'n paar minute. Dis ongelooflik warm en voel weird, want gister by die huis in Hakkies het dit gereën en 'n dag later voel dit soos 14 Desember op Hartenbos. Klaar, Hartenbos was obviously altyd in my verwysingsraamwerk. Die model apartment is in 'n woonstelblok. Binne is die mure blou. Nogals ironies, maar maat, okay.
Nogals ironies, want dis dag 1 en ek voel blou en het by aandete saam met mama lig gehuil. Die woonstel op die tweede vloer, ag die tweede een op vloer 5 is mooi, modern en ook baie oudtyds. Okay. Ons kamer, ek het 2 roommates, is baie klein. Dit het 2 van die beddens waar een bo-op slaap en die ander onder. Ek slaap bo en Rose slaap onder. Maria slaap onder op die ander bankbed. Ons het 'n klein badkamertjie en 'n mini yskas. Ons mag ook die kombuis en sitkamer gebruik soos ons wil. Rose kom van Holland. Sy is baie nice en het ook vandag hier aangekom. Maria is van Poland, ek dink. Vraagteken. Sy is al reeds 3 weke hier. Ek en Rose gaan môre saam na IMG toe. Mama hulle kom ook. Hulle hotelkamer is klein, maar alright. Hulle gaan 'n dag langer bly en vlieg nou maandag uit in plaas van Sondag. Ek is bang. Die stad is so besig en ek verstaan niks wat iemand sê nie. Hier is kort sirenes wat afgaan en honderde motorfietse. Alles lyk skeily. Okay, maar Parys lyk so, to be honest. Ek mis vir Rolo en Crunchy. Dit was my 2 worshonde. Moenie die name judge nie. Ek mis vir Albert, dit is my broer, en vir Devine en Stefanie, dit was my vriendinne, wie se foto's ook een is. En ek mis die veiligheid en sekerheid van my huis en omgewing. Maar ek kan nie nou opgee nie. Hier is baie geld in my trip belê en wat van almal wat agter my staan en ondersteun. Ek wou en wil mos nie 'n normale lewe hê nie. Hierdie is my kans om dit te wys. Ok, ek kan nog so klein stukkie lees. Volgende inskrywing is die 30ste. Ek en Rose was vandag by 'n park. Dit was baie mooi, maar toe dit toemaak tyd is, kon ons nie die exit kry nie. Ek voel baie beter as 'n paar dae terug. Ek weet mama lê vlieg Sondag, maar dis nie meer so erg om aan te dink nie. Joanna en Dodo gaan vir my 'n chaperone reël. Dit gaan my baie beter laat voel. Dodo, dit was een van die agente, dit was in haar woonstel, wat ek en die ander 2 meisies gebly het. Dodo is 'n regte engel. Sy is so nice en wil net die beste hê vir my. Hier in Parys doen hulle testshoots binne 'n uur. In Suid-Afrika vat 'n testshoot 'n hele dag. Ek het vandag my 2de testshoot gedoen saam met Cedric, wat reg voor die by Canal St. Martin, skoon my Frans, wat reg voor die flat verbyloop. Dit was baie lekker en hy is so nice. Ek kan nie wag om die foto's te sien nie. Ek het eergister ook 'n test gedoen by Elina in haar huis. Dit was ook baie lekker en die foto's lyk mooi. Die rede hoekom die testshoots hier so vinnig gaan, is omdat die fotograaf alles self doen. Sy besluit wat jy moet dra en sy doen sommer rofweg jare. Jy mag nie make-up dra nie. Vir die test het ek my klere in 'n kussingsloop gedra en my skoene ook in 'n ander een. Haha, dit het gelyk soos 'n bank robbery. Hierso is 'n kaartjie vir die Eiffeltoring waar ons opgegaan het. Kaartjie van die Louvre Museum. Langsaan skryf ek kaal standbeelde, Mona Lisa en baie skilderye. Maat, kaal standbeelde. Ek was seker so geskok. En hier is my eerste, wat ons noem 'n kampkaart of 'n Z-kaart van daai test wat ek van gepraat het. So hier is ek 16 jaar oud. Of amper, net 16. Ons is 'n leeftyd terug. Ek onthou letterlik hoe angstig ek gevoel het en hoe homesiek ek was, selfs daai eerste keer. En nou, 8 jaar later, voel ek maar nog steeds so. Weet ek nie wat hierdie alles is nie. So ek dink dis dit vir nou. Kom ons kyk hierdie. My, my skedule wat ek van IMG gekry het elke dag. Wat sê waar ek moet gaan en hoe laat ek daar moet wees. Ek moet self uitfigure hoe om daar te kom. Ja, dit was my casting schedules. Hier het my agent geskryf, have fun, XXX Joe, my naam is Joanna. Dit is nou in januari, dit is precies 8 jaar van het ek voltyds modelwerk doen. In elk geval, ek hoop het was vir julle interessant en dit is dit vir nou. Sien julle volgende week.